Dit is hoe my broccoli lyk nadat ek dit bietjie vroeër hierdie winter geplant het. Kyk hoe pragtig groot is hulle. En kyk hierdie blare, hier is nou regtig geen insekte of luise of enige iets wat op hulle vreet nie. En ek moet sê, ek kan dit toeskryf aan die feit dat my grond gesond is. Ek gebruik aerobiese kompos in hierdie bedding saam met grond. En dan ook dat ek dit 2-3 keer 'n week behandel met aerobiese kompos ekstrak. Daar is 'n video van die kompos hoop, hoe mens dit maak, en die kompos ekstrak op my kanaal van The Soil, Veg and Herb Academy. Wat ek nou hier doen, om hulle bietjie teen die hitte te beskerm, teen die son in die dag, ek knak die blare, net om hom so 'n bietjie van 'n dakkie te gee. Ek sien dan hou die broccoli koppe, ook die kool, né? Dan hou hulle eintlik langer. So onthou daarvan vir jou broccoli. En natuurlik kyk hoe mooi lyk die calendulas hier langsaan. Ek gebruik dit in 'n calendula salf vir die blomme. Dit is antibakterieel, baie goed vir enige snye en velskrape en infeksies. Die wortels skei iets af wat die root feeding nematodes wegvat of weghou van die ander groente. Kyk natuurlik nou die lekker deklaag hier onder, die konversie van die grond. Dis 'n ander rede vir die goeie resultate met my mooi broccolies. So ek hoop jy het lieflike broccolies hierdie winter, en dan kan ons lekker broccoli sop maak. Julle moet lekker plant hoor.